Goeiemôre en baie welkom by hierdie video erediens van NG Kerk Nelspruit. Ek hoop dat vanoggend regtig vir jou sinvol gaan wees, dat het vir jou seën sal wees en dat het jou ook sal help om regtig waar nader aan die Here te kom op hierdie sonoggend. Ek wil vir ons begin, voordat ek vir ons bid, wil ek begin met 'n vraag. En die vraag is eintlik 'n bietjie van 'n uitdagende vraag. Die vraag is, wat het jou laat kies om vanoggend hier in te skakel? Wat het jou laat kies om vanoggend op hierdie YouTube link te klik en om hierdie erediens by te woon? Want jy sien ons lewe in 'n tyd waar jy so 'n wye verskeidenheid van keuses het. Jy kan letterlik na enige diens luister in die wêreld. Jy kan na die beste prediker in ons land luister, jy kan na die beste prediker in ons wêreld luister, maar daar's 'n spesifieke rede wat jou laat maak het om hier in te skakel. Miskien is jy iemand wat sommer net vir interessantheid vanoggend inloer, dalk is jy skepties, en jy is baie welkom en ek glo dat die Here ook vanoggend op 'n manier jou ook sal aanraak. Maar vir die meeste van ons glo ek dat ons hier ingeskakel het omdat ons hier behoort. Omdat ons al 'n pad saam met mekaar gestap het tot hier en omdat jy een of ander vorm van gemeenskap het met hierdie gemeente. En my gebed is dat jy vanoggend, al is ons nie by mekaar nie, tog 'n vorm van gemeenskap sal beleef en dit so sal ervaar. Ek wil ook vra dat jy op hierdie Sondag iets sal doen om uit te reik na iemand toe wat saam met jou in gemeenskap is. Of het 'n boodskap is, of 'n oproep, of wat ook al. Sommige net vir iemand te sê, weet jy wat, jy is vir my belangrik, en hoe dit met jou gaan is vir my belangrik, en jou verhouding met die Here is vir my belangrik. Dat ons dit op so 'n manier ook saam met mekaar, of na mekaar toe sal uitreik. Kom ons begin vanoggend deur vir die Here te sê dat die hoofrede, behalwe vir gemeenskap, hoekom ons hier is, is Hy self. En dan mag dit vanoggend ook vir jou so wees. Kom ons sluit ons oë en dan raak ons ook stil vanoggend. Here, wat 'n ongelooflike voorreg om vanoggend hier saam te kan wees. En Here, ek wil bid dat U ons harte sal aanraak. Ek wil bid, Vader, dat U ons nederig en ontvanklik genoeg sal maak om te hoor dit wat U vir elkeen van ons wil kom sê vanoggend. Here, help ons om nie soveel filters op te hê wanneer ons na dit luister wat U vir ons wil sê, Here, dat ons net sal ontvang dit wat ons graag wil hoor nie. Maar Here, mag ons ontvanklik genoeg wees dat U regtig waar tot in die diepste kamers van ons hart kan kyk en kan spreek. Vader, mag U deur ons en in ons verheerlik word en mag ons regtig waar oop wees vir die werking van die Gees ook vanoggend. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Jy is so welkom en mag jy regtig waar geseën wees deur dit wat ons vanoggend saam gaan beleef. Daar gaan 'n paar liedere nou speel wat jou kan help om tyd saam met die Here te spandeer en wat jou kan help om hom te aanbid. En mag het ook vir jou seën wees. Crucified, laid behind the storm,
you live to die, rejected and alone like a rose, trampled on the ground, you took the fall and thought of me above all. Vanoggend wil ek begin deur vir jou 'n vraag of twee te vra waar ek gedink het die afgelope ruk. En die vraag wat ek vir jou wil vra, ek en Danel het ook 'n bietjie daar gesels, en dit is: wat gaan jy onthou of ons onthou van hierdie tyd? As ons jare na hierdie tydperk verby is, terugkyk na hierdie tyd, wat is dit wat ons gaan onthou? Wat is die herinneringe wat ons gaan hê van hierdie tyd?
Ander vraag wat net so belangrijk is, is wat gaan jou kinders onthou oor cinema 10 jaar van hierdie tyd waarin hulle self saam met jou bevind. En vir my persoonlijk denk ek is daar twee goed wat ek glo en wat ek hoop wat ek gaan onthou. En die eerste ene is een concert deur Joshua na die Reen, een virtuele concert wat ons kon kyk. Ek denk het was een week gelede vrijdag aand gewees. En dit het my so gestig, want sy die woorde wat hy sing en die dinge waar hy skryf is so ongelooflik treffend. En dit het my bemoedig en dit het my gestig om regtig uit te kyk vir die skoonheid, wat daar nog steeds vir elkeen van ons te vind is in hierdie tyd. Maar die ding wat ek dink wat baie van ons gaan onthou, is waarskynlik die konsert wat Andrea Bocelli gehou het in die kathedraal of die kerk in Milaan in Italië. Dit was so 'n ongelooflike belewenis waar net hy en die orrelis in hierdie ongelooflike groot gebou eintlik net 'n klomp liedere sing. En die treffendste gedeelte is wanneer hy uitstap uit hierdie kathedraal uit en hy staan by die ingang van die kathedraal en hy sing Amazing Grace. As jy dit nog nie gesien het nie, gaan soek het asseblief op YouTube. Jy kan sommer net intik Andrea Bocelli, Amazing Grace, maar so ongelooflik, waar hy letterlik in hierdie doodstil strate van Italië sing. En dan sing hy oor Godse Amazing Grace, en jylle ken die woorde wat sê, that saved the wretch like me, I once was lost, but now I'm found and blind, but now I see. En jylle allemaal weet, Andrea Bocelli is blind. En dan sing hy hierdie ongelooflike lied. Oh, dit het my so geraak. Hoendervleis, ek dink al so baie mense wat gehuil het, saam met hom. Nie omdat ons hartseer is nie, maar omdat ons so gestig is deur die simboliek daarvan, eintlik hierdie absolute weerlose mens wat blind is, wat hierdie lied sing en sê, ek kan nie sien nie, maar deur Godse genade kan elkeen van ons sien. In hierdie doodstilstraat waar niks aangaan nie, waar dit verlate is, is die teenwoordigheid van God tasbaar. Ek hoop, as jy het nog nie gesien het, nie gaan kyk het asseblief, maar dit gaan ek beslis onthou vir nog dekades van my lewe, as ek so lang gaan lewe. Maar dit was net vir my wonderlik, en die simbool van die mens se broosheid en die mens se weerloosheid was vir my so ongelooflik. Vanoggend gaan ons tyd spandeer in Jeremia 2, maar voordat ons saam lees, net 'n belangrike konteks vir dit wat hier plaasvind, en dit is dat Jeremia optree, hy het begin optree as profeet in die tyd toe koning Josia koning was. Nou, net baie kortliks, Josia het 'n klomp hervormings gebring. As jy bietjie lees in Konings en Kronieke, dan lees jy dat Josia was saam met David en Hizkia een van die konings wat regtig waar God gedien het en wat gehoorsaam was en wat God eerste gestel het. En in 622 voor Christus beveel Josia dat die tempel skoongemaak moet word, die tempel moet herstel word. En dan kom hulle af op hierdie verlore wetboek, een stuk waarskynlik uit Deuteronomium. En dit verander alles, en daar kom 'n klomp veranderinge. Josia sê dat die afgodsbeelde moet uit die tempel uitgehaal word, enige afgodsaanbidding moet verban word. Daar's 'n klomp dinge wat weer herstel moet word, feeste moet weer ingestel word. En Josia doen dit, omdat hy hierdie ongelooflike oortuiging het, dat God eerste moet wees. Maar ten spyte van hierdie herstel, lees ons in Jeremia eintlik net van die verval wat na Josia weer plaasgevind het. God gee hierdie ongelooflike geleentheid vir sy volk om terug te keer na hom, maar hulle sien dit nie vir wat dit is nie. En dan profeteer Jeremia die woorde van God vir hierdie tyd. En ek wil vir julle uit Jeremia 2 uitlees. Ek gaan vir ons uit die boodskap vertaling lees vanoggend. Ek gaan vir ons van die eerste vers af lees. Die Here het nog iets vir my gegee wat ek vir hulle moes sê. Hy het gesê, ga na Jerusalem toe en skreeu dit uit.
zodat allemaal dit kan hoor. Die Heere sê, ek onthou nog lang gelede, toe jylle soos 'n jong bruid was, wat my lief gehad het. Toe wou jylle my so graag tevrede stel. Jylle was selfs bereid om my deur die dorre woestyn te volg, waar al geen landerye vir kos was nie. In daardie tyd het Israel net aan my behoort. Ek het oor hulle gevoel soos 'n mens voel, oor die eerste deel van die oes wat van die landerye afkom. Niemand mag dit waag om aan hulle te vat nie. Ek sou enig iemand wat hulle wou seermaak, se lewe elendig maak. Luister na wat die Here sê, mense van Israel. Al die families van Israel, julle ook. Die Here sê, wat het ek verkeerd gedoen, dat julle voorouers nie meer in my belang gestel het nie. Hulle het sommer agter niks werd afgode begin aanloop. Deur dit te doen het hulle self niks werd mense geword. Julle voorouers het nie eers gedink om te vra, waar is die Here wat ons uit Egipte gebring het, wat ons deur die woestyn gelei het nie. Die land was woes en baie moeilik om deur te trek. Daar was ook nie water nie. Niemand het eens kans gesien om hier te probeer lewe of deur te ry of te loop nie, want dit was 'n verskriklik gevaarlike stuk land. En tog het ek, die Here, hulle veilig hier deur gevat. Die Here sê verder, ek het julle na 'n land gebring waar alles baie goed groei. Ek wou hê dat julle die vrugte en die goeie dinge wat die land gee geniet. Maar wat het julle gedoen? Julle het in my land gekom en dit met julle afgode bemors. Julle het die land wat julle van my sou erf iets gemaak om te haat. En dan spring ons na die 13de vers, vers 13 wat sê, my volk het twee slegte dinge gedoen. Ek is soos 'n fontein wat lewe gee vir mense wat die water drink. Wat doen hulle? Hulle het van my af weggegaan. Hulle het ook vir hulle bakke gaan uitkap om water in op te vang. Die probleem is dat hierdie bakke gekraak is en nie water kan hou nie. Hierdie gedeelte wat eintlik net getuig van die feit dat die volk vergeet het om hulle oog op God te hou. Dat die volk hulle krag en hulle sekuriteit op verkeerde plekke gaan soek het, by ander gode gaan soek het, maar ons weet ook, as ons die geskiedenis lees, dat hulle dit ook gaan soek het in hulle konings, en in die verdrag wat hulle met ander konings gesluit het. Hierdie volk het vergeet dit wat God vir hulle gedoen het. Ten spyte van hierdie ongelooflike dinge wat Josia met sy hervormings gedoen het, het hierdie volk vergeet. En daar's twee dinge wat uitstaan in vers 13. Die eerste ding is dat die Here sê dat julle het van die bron vergeet. Julle het van my die bron vergeet. Dit herinner my aan Openbaring 2 waar Johannes aan die gemeente in Efese skryf en dan sê hy, ek sien die goeie wat julle doen en al die regte dinge wat julle doen, maar een ding het ek teen julle. Julle het my nie meer lief soos wat julle my aan die begin gehad het nie. Julle afhanklikheid is anders. Julle ken my, julle weet van my, maar iets het verander. Daai liefde wat julle vir my in die begin gehad het, ontbreek. Julle het van die bron vergeet. En dalk moet ek net sê dat wanneer 'n ou gedeeltes lees uit die profetiese literatuur oor afgode en die volk wat blaatant teen God kies, dan is dit maklik om vir onsself te sê, dankie tog, ons is nie daai mense nie. En dit is so, ons is nie daai mense nie, maar ons kan tog een of ander waarde of een of ander iets uit hierdie gedeelte vat wat ons sê, maar ons kan tog vereenselwig hiermee. Ons dien dalk nie blaatant ander gode nie, maar waar lê ons afhanklikheid? Waar lê ons sekuriteit? Is ons regtig waar, as ons dink aan Nuwe Testamentiese taal en dit wat Jesus kom doen het, het ons regtig waar ons lewe in totaliteit vir Jesus gegee? Is ons volgelinge van Jesus in die sin van die woord dat ons lewe ter wille van hom aflê? Dat niks meer vir ons belangrik is nie, maar dat ons sê wat Jesus is, wat hy wil kom doen en wat hy wil hê, dit is wie ek wil wees. Elkeen van ons kan tog op 'n manier sê, dis nie vir my altyd so nie, dis nie altyd vir my die volle waarheid nie. En ek hoop dat jy dit ook sal hoor vandag, het ons nie dalk op een of ander manier van die bron vergeet, die een wat die bron van lewende water is nie.
Die ander ding wat die Here sê in vers 13 is dat mense begin staat maak het op hulle eie planne. En dan praat hy van hierdie waterbakke. Nou, om het vir jou makkelijk te verduidelik, onthou die tyd waarin Jerusalem voortbestaan het en die streek waar Jerusalem is, is een woestijnstreek. En die tyd wanneer daar nie reën is nie, is swaar. Ons het ook iets daarvan al beleef in ons eie land, maar is totaal anders in die wereld. So hulle het klei potte of klei tanks of tanks gebou in die grond en dan het hulle dit toegemaak met amper soos een marmerblad om die water te probeer laat behouden bly vir een stad. So hier, sekere stede, die opgrawings wat hulle gedoen het, is massieve waterbakke wat hulle gegrou het. Is amper in ons tyd, soos wat ons Jojo tanks het wat water opgaar het, hulle Jojo tanks gehad, maar het was binnen in die grond. Maar selfs hierdie tanks wat hulle gegrou het, of hierdie bakke wat hulle gegrou het, kon nie die water so goed hou, dat die water vir altyd daar sou bly nie. Al het hulle klomp tegnologie gehad om dit te probeer doen, kon hulle dit nie doen nie. En die Here gebruik hierdie beeld om te sê, julle moet onthou, dat julle kan nie staat maak op julle eie planne nie. Julle plannetjies wat julle maak om veilig te wees, om nie deur 'n volk oorheers te word nie, gaan julle nog kom byt. En in hierdie tyd waarin ek en jy leef, wil ek vir jou vra, wat is jou ingesteldheid in hierdie seisoen waarin ons nou leef? Is dit 'n ingesteldheid van, dankie tog, ons lewe in 'n tyd waar ergens gaan hier 'n draaipunt kom, dankie tog, die mediese wetenskap is van so 'n aard dat daar sal 'n vaksine kom vir hierdie ding, of 'n teenmiddel kom vir hierdie ding. Dinge sal weer terugkeer na normaal, ons moet net vasbyt, dan gaan alles weer wees soos wat het was. Is dit verkeerd om so daar te dink? Nee, dit is nie. Maar dit is so belangrik om vir jouself te vra op wie maak jy staat. Ek moet toch sê dat ek soveel waardering het vir mense wat in hierdie tyd 'n noodsaaklike diens lewer. Mediese personeel, professionele mense wat so hard aan die beklei is vir hierdie ding, om elkeen van ons gesond te hou en om elkeen van ons te so gauw as moontlik weer gesonde en 'n voorspoedige toekoms te kan gee. Daai mense en baie van hulle werk in die naam van Jesus. Hulle doen dit omdat Jesus hulle bron is. Maar is dit waarop ons, ek en jy, gaan fokus in die toekoms, dit wat vir ons voorlê, waarop gaan ons staat maak? Ons hoor die hele tyd van die vierde industriële revolusie, ons hoor van die regering wat vir ons sê dat ons gaan 'n nuwe kreatiewe ekonomie moet binnegaan. In hierdie tyd van die vierde industriële revolusie waar mechanisering en virtualisering so 'n belangrike rol gaan speel. Hoe lyk 'n volgeling van Jesus se lewe in hierdie tyd wat vir ons voorlê? Hoe lyk geregtigheid in hierdie tyd wat vir ons voorlê? In 'n tyd waar masjiene en programme en dinge soveel rolle kan vervul wat mense voorheen vervul het. Hoe lyk God se vrede, sy shalom, sy wêreld soos wat hy dit bedoel het in so 'n tyd? Hoe kyk ons na mense? Hoe lyk die waarde van mense in 'n tyd van die vierde industriële revolusie waar soveel mense eintlik uitgedien gaan raak? Hoe sorg ons vir sulke mense? Hoe lyk ons afhanklikheid in hierdie tyd? Of sê ons vir onsself, moenie bekommer nie, ons gaan planne maak, ons sal dit maak, ons gaan bo uitkom, ons sal aan die lewe kan bly. Wat is die rol wat God speel in hierdie tyd? 2 Korintiërs 4 vers 7, baie bekende gedeelte wat sê, ons wat hierdie skat in ons het, is kleipotte wat maklik breek. Die krag wat alles oortref, kom dus van God, nie van onsself nie. Daar is so wonderlike mooi lied van Leonard Cohen, Anthem, waar hy sê, forget your perfect offering, there is a crack in everything, that's how the light gets in. Ek hoop nie dis vir jou skok, om vanoggend te hoor dat ek en jy weerloos is, dat ons planne maar sommer net tydelik is nie, dat ons planne eintlik maar net mensloos is, daar gaan my papier amper, mensloos of feilbaar is nie. Die kerk van Jesus het nie hoofseuns en hoofdogters nodig nie. In God se ekonomie is daar net een voorloper en dit is natuurlik Jesus Christus. En die res van ons volg in nederigheid en in afhanklikheid. Die een wat ons eerste lief gehad het. Boetie, sissie in Jesus, hoor jy dit? Verstaan jy dit?
dat ons afhankelijkheid nie lê in dit wat voor ons lê of ons middele of die plannen wat ons kan maak nie. Ons afhankelijkheid, ons sekuriteit lê in die een wat voorloop. Daar is al soveel voorbeelde daarvan en ek kan nog in die toekomst een voorbeeld daarvan word, jy kan in die toekomst een voorbeeld daarvan word. Ek het hierdie week weer gelees van een wonderlijke mens wat soveel wonderlijke werk gedoen het, dat gevangen is en sy eie broosheid naar voren gekom het. Mag ek en jy nie mense aanbid nie? Mag ek en jy nie so achter een mens aanloop, al is dit een mens wat die Here dien, dat ons so begin staat maak op hierdie persoon se bydra in ons leven, dat ons vergeet dat die Here is ons bron, hy is die een wat voorloop, ons afhankelijkheid lê in hom, lê in sy krag, sy voorsiening, maar meer belangrik, lê in sy teenwoordigheid hier by ons. Dit is waar ons afhankelijkheid lê. Moenie 'n afgod maak van enig iets anders nie. God eerste, net Jesus. Dit is ons bron. Dit is op wie ons staat maak en dit is die een wat ons gemeenskap onder mekaar vorm. Jesus is die kern. Jesus is die bron. Moet dit nie vergeet nie. Bob Goff het in die wonderlike aanhaling wat daarna met my gedeel het hierdie week wat sê: "The way we deal with uncertainty says a lot about whether Jesus is ahead of us, leading, or just behind us, carrying our stuff." Is die Here die een wat net jou stuff dra in hierdie tyd? Of is hy die een wat voorloop? Gaan dink daaroor. Besin daaroor. Watter rol speel God in jou lewe? Lewe jy in totale afhanklikheid en nederigheid van hom? In die seisoen waar ek en jy nou is, mag ek en jy bly vra, soos wat vers 6 in Jeremia gesê het: "Waar is die Here?" In hierdie tyd waarin ek myself tans bevind, waar is die Here? Elke dag, Here, waar is hy? Waarmee is hy besig? Wat is hy besig om in my en deur my te doen? As dit vir jou 'n tyd is van oorvloed, waar jy nog genoeg het, Here, waar is hy in hierdie tyd waar ek genoeg het? Wat is dit wat hy in my en deur my wil doen? As dit vir jou 'n tyd is waar jy te min het, Here, waar is hy in hierdie tyd waar ek voel dat ek nie genoeg het nie? Wat is dit wat hy in my en deur my wil doen? Miskien is dit vir jou een seisoen waar jy regtig waar kan gee, gee uit die liefde van Jesus uit, nie dat mense jou moet raak sien nie. Miskien is dit vir jou een tyd waar jy moet ontvang, waar jy iets moet beleef van die Here se sorg vir jou, deur mense, en waar jy moet leer om in nederigheid te kan sê, dankie Jesus dat hy vir my sorg, soos hy sê, hy sal. Maak nie saak wat jou omstandighede is nie, of het nou eensaamheid is, radeloosheid, moeg wees, wat het ook al is. In hierdie seisoen, die vraag wat jy vir jouself moet vra is: waar is die Here? Wat is dit wat hy in my en deur my wil doen in hierdie tyd? Mag hierdie tyd wat vir jou voorlê, hierdie tyd waar ons weer stadig maar seker terugkeer na 'n vorm van normaal, mag jy hierdie vraag onthou: waar is God? Waarin lê jou sekuriteit? Waarin lê jou nederigheid, jou afhanklikheid? Mag jy nie met jou eie plannetjies begin waterkanne of waterkanne grou of slim plannetjies maak sodat jy sal oorleef in hierdie tyd nie. Dis nie God se doel vir my en vir jou as sy volgelinge nie. Mag jy sy liefde eerstaans beleef, mag jy die Jesus lewe beleef, mag jy dit self leef, mag jy dit ervaar. Mag jy ervaar hoe die Heilige Gees hierdie pad van heiligmaking en disipelskap saam met jou stap. Mag jy regtig geseën wees en mag hierdie woord op vrugbare grond val vir jou vanoggend.
Daar is nou geleentheid om jou dankoffer te kan gee, en jou dankoffer is niks anders as 'n vorm van afhanklikheid. Nie om vir die Here te sê, Here, ek weet wie ek is, wat ek het, kom van U af. En het gaan nie net oor geld nie. Natuurlik het ons gemeente middele nodig om met ons werk te kan voortgaan, maar 'n dankoffer gaan nie oor geld nie. 'N dankoffer gaan oor jou wat sê, Here, alles wat ek is, alles wat ek het, behoort aan U. En of het jou tyd is, en of het jou geld is, en of het jou empathie is, mag jy 100% van jouself gee vir die Here in hierdie tyd. Mag jy ook geseën wees in die tyd wat vir jou voorlê. En my gebed vir jou is dat jy regtig geseën vir ander sal wees. Ek wil jou seën met hierdie volgende bekende woorde van Franciscus van Assisi. Mag die Here jou seën met ongemak oor maklike antwoorde, halwe waarhede en oppervlakkige verhoudings, sodat jy die diepte van jou hart kan leef. Mag die Here jou seën met woede oor onreg, onderdrukking en die uitbuiting van mense, sodat jy kan werk vir geregtigheid, vryheid en vrede. Mag die Here jou seën met trane om te stort vir mense wat pyn, verwerping, honger en oorlog ervaar, sodat jy 'n hand kan uitreik en hulle pyn in blydskap kan verander. En mag God jou seën met genoeg dwaasheid om te glo dat jy 'n verskil kan maak in hierdie wêreld, sodat jy dinge sal kan doen wat ander mense dink nie gedoen kan word nie. Die Here seën jou, mag jy 'n seën wees vir die mense rondom jou.